Garden World langs Beyersnodde en Mildersdrift is die voorste tuinbouwcentrum in die land. Ons kuier saam met JJ van Rensburg en hy gesels oor Protek produkte vir jou lentetuin. Hallo julle, ek is JJ van Rensburg, tuinbouwkundige by Garden World. En vandag gesels ons bietjie oor rose, blomplante, alles wat jy nodig het om hulle vol in blom en op hulle mooiste te hou. Natuurlik onthou, 'n gesonde tuin of 'n gesonde plant is 'n gelukkige plant. So begin altyd deur jou plante reg te voer. Waarmee begin ons? Heel eerste van alles, die garden phosphate, wat fosfate is. Onthou, fosfate is vir wortelontwikkeling. Dit moet in die bedding fisies ingewerk word. So jy kan hom nie net bo op strooi na die tyd nie. Hy werk baie minder of baie swakker as jy hom bo op net strooi. So werk hom in die bedding sin. Fosfate gaan hy wortel sterk laat groei. Dan kom ons by 'n tweede grondkondisioneerder en 'n voerder. Flower Power. Onthou, Flower Power is 'n organies gebaseerde produk. Dis 'n pluimveemis wat gesteriliseer is. So hy's patogeenvry en hy bevat al jou makroelemente en jou mikroelemente wat jy nodig het om die plante te laat groei en dit pragtig te laat blom. Hy hou ook so vir plus minus 2 maande. Maar wat is sy geheim? Die biokoolstof wat in hom is. Onthou dat biokoolstof is baie belangrik om jou mikrobes te aktiveer. Dit is baie belangrik dat 'n mens minder kunsmis nodig het of minder bemesting nodig het en dit bring die geur, die reuk, die smaak uit jou vrugte ook uit. So as jy dit ooit sou gebruik het waar jy bietjie daai smaak ook wil hê, dan werk daai biokoolstof soos 'n bom. 'N Ongelooflike produk om te gebruik. As jy al die jare 815 gebruik het en jy wil nou die Flower Power en die 815 met mekaar afwissel, fantasties. 815 werk baie vinnig. So, hy is weer eens baie hoog in kalium en dit bring weer al die vrugte en al die blomme uit. So as jy kleur in jou tuin soek en jy voer die hele tyd 'n 713 of 'n 411 of iets van daai aard wat natuurlik baie groen gee, gaan jy hierso jou 815 gaan baie meer kleur vir jou gee en dis baie belangrik. Dan kom ons nou by die insekte en die pla. Nou ja, ons almal weet, as 'n mens blomplantjies plant, dan kry 'n mens altyd al daai grondinsekte. Jy kry daai wurmpies, jy kry kewertjies en dan gebruik 'n mens ietsie soos die insektedust. So jy kan dit sommer in die grond inwerk. Daar waar jy die grond plant, waar jy die blommetjies plant in die grond, sit jy sommer dit klaar in die gaatjie of as jy klaar geplant het, strooi jy dit sommer net tussen die plante. Dan gaan hy sommer van al daai insekte ontslaa raak. Ek weet ook slakke is altyd 'n probleem. En dit is nou maar net so dat slakke gaan altyd daar wees waar daar baie vog is. Party plekke het hulle slakke dwars hierdie jaar. Maar as mense kyk by al jou kusgebiede of mense wat met boorgate werk en baie water gooi, het 'n mens ongelukkig die slakprobleme. En onthou, hier is nou weer eens hy slakdoder wat wel die honde afweermiddel bevat. So kyk altyd uit vir die scatterkill for snails. Die volgende ene waaroor ons gesels is een van daai sistemiese produkte wat fantasties werk, maar dit kan nie gespuit word nie. Dit moet by die wortels opgeneem word. So of deur die wortels opgeneem word. So mense water dit uit om die wortelstelsel van die plant. Hierdie oukie is Imidor. Imidor is fantasties as jy kom by dopluise, miswurms, plantluise, witvlieg en nog baie meer. Maar onthou, hy kan tot en met 6 maande kan hy werk. So as 'n mens dit op jou plante gebruik, soos byvoorbeeld op jou rose, het jy net nodig om dit een keer elke 6 maande daarop te gooi. Dan weet jy, jy sal nie plantluise hê nie, jy sal nie dopluise hê nie. En dit is maar oor die algemeen die twee hoof insekte wat eintlik jou rose aanval. So kyk bietjie uit vir die Imidor, fantastiese produk om te gebruik. Hy is baie gekonsentreerd, hy het 'n spuitnaaltjie in hom, gebruik hom reg. Lees die instruksies. Dan kom ons die laaste netjie is fungusse. Natuurlik gaan ons altyd al die fungusse kry en dis veral nou by jou poeieragtige meeldou, jou swart vlekke en nog baie meer. So as jy die tennisol gebruik, 'n briljante fungusdoder wat weer eens sistemies is en 3 weke hou. Lekker tyd maak. Garden World, alles wat jy nodig het en soveel meer. Besoek hulle gerus.